Ja, baie welkom terug. Ek staan hier so saam met die hoofagter van Oosmoed. Julle hard gesels eerste helfte? Ja nee, ons het baie gepraat oor die foute wat ons maak en die balle wat ons nie in hand hou nie. So hopelik gaan dit nou beter vir ons. Nou, kom ons kyk of dit beter gaan met hulle. Die afskop nou net hierna. Kaptein, waar is jy? Ja, baie dankie, Rika. Spel wat byna gaan begin hier in die tweede helfte. Man met die bal in die hand, Roland Visagie. Natuurlijk die man wat in het hierdie jaar vir die Blauwbulle se Kruinweekspan gekies is. Min te kies tussen hierdie twee topspanne. Eerste helfte baie goeie rugby gesien. Visagie nou saam met die wind waar die manne van Pretoria gaan speel. Baie goed gedoen van die afskop af. Bal besit verseker vir Oosmoed. Daar is hard gepraat soos die afrigter gesê het gedurende rustyd. Pretoria is wat om uit te haal. Borman, hy het daar agterin wat sal in wag hier vir daardie bal. Slot wat daar in die middelveld betrap word ver agter die voordelyn. Roan van der Wettering, maar hy maak tog mooi reg. Weg toe met die bene die voorspelers. Bal besit, baie goeie bal besit Pretoria. Selfde kant wat hy na toe aanval. Borman met daardie aangee. Weer daar 'n man afstamp, gaan dit hier reg kry nie. Maar sterk op sy voete Kasper Klaas wat die verdediging daar uitvoer. Op Marlo Prinsloo. Bal besit nog steeds hier vir Oosmoed. Stadige bal besit en dan omgekeerde besit. Kan jy nou meer Lichtenburg vir daai bal besit omkeer? Ja, skeieregter het hom geroep. Goeie verdediging deur Lichtenburg. Ja, Oosmoed wat soos 'n cool uit 'n geweer uitkom. Hulle meen besigheid. Soos ons sê, 17 punte teenoor 13 in die guns van die tuisveld. Tuis skool as ware. Crouch. Bind. Jump. Sit. Nou weer Stander, Jock Stander, maar 'n goeie skrim deur Oosmoed. Skeisregter wat sê daai een het gedraai 'n bietjie, kom ons doen dit oor. Ja, ons kan nog net 1.5 meter skrim en moet hulle stop. Maar daar's goeie druk wat Oosmoed nou toepas op Lichtenburg. Sien voorspelers mekaar aanmoedig. Sean Krier ook nou op die veld in die nummer 23 trui vir Oosmoed. Na op skrimskakel dienste. John Stander. Bal was uit. Agter die voorlyn probeer hom self vir die moeilikheid daar toe op champion. Kry daardie bal weg in die agterlyn nou. Dis goeie bal besit hierdie Oosthuizen, nog steeds Oosthuizen. Bal besit nog steeds vir Lichtenburg. Nou die agste man, Kasper Klaase. Kasper Klaase, deur die gaping is Klaase, maar hy aftrap nog steeds Klaase. Nou die ondersteuning wat vinnig moet bykom. Presies wat gebeur, bal besit, hulle soek 'n vinnige een. Gaan hom kry, regtervleuel, champion. Kry daardie bal weg na die grof geskit toe. Manne hoor aan die oorkant. Slordige bal wat vorentoe geskop word. Voordeel sê die skeieregter vir Oosmoed. Ja, aanslaan die kant van Lichtenburg. Maar kyk net daar, die bal wat lig gegee word. Lyk na gevaarlike span as hy ter hand gaan. Ons kyk hy loop hier. Hardloop soos 'n senter. Maar dan steady op. Goeie sy stap. Wag vir set. Die show. Nie gelukkig word dit staan nie. Bind. Sit. Sean Krier by die ingooi. Borman kan nie direk uitskop nie, maar hy het die voordeel van die wind. Agterwerk hier vir Kelsey Hutton. Deel agter Hutton. Ons het hier kon kans vir hom nie. Probeer laan op die bal kry. Oosmoed, maar goeie werk gedoen. Weer uitgegrawe van Rooyen. Nou met die agterlyn af. Weer die agste man Klaase. Kasper Klaase. Hoor die voorlyn wat hy gekom het. Daar staan er weer gaan skoonmaak na van Rooyen. Champion. Skoppie vorentoe. Rolskoppie. Wat gaan werk? Ja, daar is 'n kampioenskoppie. Pragtige tik. Vorentoe in die leekassie. So moet die druk ophou. Dis nou Oosmoed wat omgedraai het. Kyk net daar, lyn staan sukses. Die in die guns van Oosmoed. 83.3%.
10. Wind wat is waar, heb ik geleerd, Johnny. Ja, is recht. Vroeger baie sterk gewaai. In die middel word hy gerang door Emil Achenbach. Sean Creer wat hem uithaal. Goeie werk door Swanevelder. Vorder tot buiten die kwartgebied nou. Nou Borman. Hy bal gaan nie uitwees nie. Daar in die keel gaat af van Pieter Wagner. Die gevaarlijke Wagner. Dit is mooi. Sportmangees. Dat is hoendervlees. Daar. Rechtig waar. Blauw bal. En ik moet weer even kijken. Kos kijk weer naar hij loopie. Hij klopt van Versace. Maar hij is kap van. Het om gekry daar. Bij die kantlijn uitgeboender. Kijk net daar. Sportmanskap op zijn beste. Dat is mooi om te zien. Afgetrek in die lijn staan. Verlichtingsstrafskop voor Oosmoed. Ja, is nou geleentheid voor Versace om hier die bal veld af te jaag. Maar net zeker maakt die oude torpedo. Niet so baie veld gewin soos wat hy wou nie. Soek hier contact in die lichting. Links staan besit vir Oosmoed. Lichtenburg wat hier gaan competeer in die lijn staan. En precies wat we doen in die bal afneem. Uitstekende werk. Nou Dian Skeepers. Goeie besit wat die verseker is vir die thuisspan. Nou word hy weer reguit gemaak. Probeer daar die bal omkeer. Hy het so 'n bietjie sleg geval. Man wat daar aan die verkeerde kant lê, maar hy gaan uitkom tog vir Lichtenburg. Sy standaard 'n breekslag. Kry daar die bal weg. Nog steeds probeer daar die bal optel, maar hy is aangeslaan en ook in 'n onkant posisie. En nou Oosmoed met 'n strafskop. Ja, Oosmoed wat nog 'n strafskop aan die kant kry. Bal wat in die kantpositie gespeel was, soos jy gesê het. Ja, en dit is nou die loskakel. Kijk naar die strafskoppe, 7-4. Moet seker maak, die bal word uitgeskop. Dit is nou Borman, baie goeie lijnskop. Sy kop oor end skop, wat ons al gesien het van die Australianers, hulle dit begin. Kijk, hy gaping, standaard. Gelukkig onkant posisie. Kijk daar, raak hem, speler voor hem, waar die bal gespeeld het. Ja, je kan nu zelf betekenen net niet helpen. Zijn bal hier naar jou kan toe komen. Weer hij bal wat afgenomen is in die lijn staan. Maar hij gaat toch uitkomen voor Oosmoed, ja. Bal wat in elegans gewippet hier die keer. Mannen wat vraag voor die bal. Elia van Hielen wat nog een fase opstel. Nou die voorspelers wat die sagmaakproces doen. So'n bietjie regop, hulle probeer om regop hou. Gaan dit hier recht kry en die bal besit hier. Nog steeds die voorspelers wat voor en toe beer. Emil Achenbach. Nog een fase wat hy opstel. Daar word geskreep Bullet. Wat is Bullet? Kom ons kyk. Borman met die achterlijn af. Nel. Ferreira wat hy bal gesoek het om nie gekry het nie. Nou Visagi, kom binnenkant toe Roland Visagi. Hulle weet hy is een van die gevaarmanne, hou hom fijn dop. Weer opgetel deur Creer. Creer wat daar een jakkels draai maak, dan bal besit afgrond toe. Weer daar die bal besit verseker wat hy kry. Nog een strafskop vir Oosmoed. Daar is skeidsregter vinnig op die vlekkie. Moet hom los, hy moet sy bal kom moet plaas. Nou, besluitnemingstyd, gaan hulle pale, lyn, ja. Beslissing is geneem. Skapale toe, dis Borman wat nader trap. Skeidsregter dan sê, die tackler moet vinniger uitrol. Ook nie die moeilikste skop nie. Ja, die wyntjie wat gaan lê het. So, dit wat ons voor die tyd van gepraat het, die kenners, het gesê die wind gaan hard waai tot en met tweede helfte. En ek moet vir jou sê, hulle was reg. Want het een pikkie gaan lê. Niet te min.
hierdie ene om 1 punt kort te wees van Lichtenburg. Wat maak je met hierdie ene? Hy skop om. Ja, dit lyk goed. 3 punte bygevoeg by die kant van Oosmoed. Die telling wat dan opskuif 17 punte teenoor 16. Nog steeds in die guns van Lichtenburg. Net so 45 minute verstreke in hierdie wedstryd. Munt ek kies is die buitencenter Oosthuizen wat spel begin. Lekker een wat die diep skop. Probeer aan sy man afstamp. Kryt nie recht nie. Goeie verdediging. Besluit om te hardloop. Ek laat 'n kwart gebied uit. Dis Oosmoed. Kry dit recht. Manne oor aan die oorkant. Bal wat hy baie goed bemeester. En dan na aangee vorentoe. Daar is hierdie man wat net nie hardloop kans kry nie. Pieter Wagner. Of een liever Marlo Prinsloo, hy was stillerig geweest ook in die eerste helft. Ja, baie stil wedstrijd. Groot seun, ek sal nogal wil sien wat hy met bal in hand doen. Maar die assistentskeidsrechter wat daar aangedui het, die bal vorentoe gegaan het. Kom ons kyk daar. Ja, hy is recht, ek dink hy is recht. Ek kan nie van die hoek af mooi sien nie, maar daar is een speler wat aandag soek. Hy daar het gekry hoor. Gelukkig is Van Heerden op teken hier so. Aandag verlang is kies toch? Hulle daar. Nou, een baie lekker dag hier in Lichtenburg. Ten spuite van die windjie wat ons vroeger so'n bietjie weggewaai het. Nou dan so'n bietjie lichter. Hoërskool leerlinge hier van Lichtenburg. Ouers, ondersteuners. Lekker atmosfeer. Het ons een sap op vorm. Heerlijke boerengemeenskap hier van Lichtenburg. Maar ek verstaan wat hierdie ekonomie in die gang hou is hierdie vier cementfabrieke wat in hierdie omgeving is. Lafarge onder andere, PPC. Groot maatskapie daai. Ja, is die. Is 17 wat op is in die kant van Oosmoed. Oeverholzer. Jan-Drek Oeverholzer. Crouch. Bind. Sit. Ingooi vir Lichtenburgse Snander. Sake wat nie wil vlot daarvoor nie. Kom ons praat, weet julle praat so. Kom ons hou die spasie, ons hou die spasie. Unbind. Kom met daar. Crouch. Sit. Bind. Sit. Kreeg daar die bal nou weg, Stander na op Van Rooyen. Binnen toe gesny daar dier die buitencenter Ruben Oosthuizen tot binnen die kwart gebied. Stander wat vinnig optel, bal achter toe, maar hulle verloor ver veld nou. Goeie verdediging daar. Boer soek bykie achter uit, nou sit Reinhard Jans wat moet kom recht maak. Maar onder geweldige druk wat hy verkeer, maak sake moeilik op die grond. Maar die strafskop gaan aan die thuisman. Ja, Lichtenburg wat die strafskop wen. Speler wat van die kant af kom. En daar 9 strafskop wat teenoor 4. Die lijn gaan opgesoek word. Die druk vierkantig op Oosmoed. Goeie lijnskop. Net so buiten die 22 meter van Oosmoed. Oh, aanval geleentheid. Wat doen we soms? Het wordt Nadu! En hier! Ingooi door Dinel. Achter, dit werk vir die thuisspan. Nou gaan die werk vir die voorspelers. Werk met die bene. Nog steeds beerle voor en toe. Gaan dit een strafskop wees? Skeisetter sê nee. Stander, wat om uit gaan grawe, ja, nie genoegsame voordeel nie, maar die skester wil eers gesels nie op die rechte plek geneem nie. Ja, daar is jou merk. Daar leeg, skoen. Is die tweede side entry. Ek maak die balle onnodig stadig, hulle is die quick balls. Ek was jou span, bal. Ja, die skester wat daar sê, die manne kom van die kant af, maak die bal stadig. En dit is Lichtenburg wat glad nie belangstel in 3 punte nie. Hulle soek die 5 of moontlike 7. Alles is voorbereiding.
is wat in die week gedoen was, wat nou gaan tel. Kijk naar haar gebiedsvoordeel. Lichtenburg wat 73% gebiedsvoordeel geniet. Bal goed gerank. Nou werk hulle, nog steeds werk hulle met die bene. Man wat grond toe gebring word. Gevaar nog nie voorbij nie, nog steeds beer hulle vorentoe. Oosmoed wat nou hulle keer sal moet ken, hier na by die doellijn. Man is dan in wacht vir die bal hier achter. Die klein kan wat gebruik word en geniet word. Wat een drie, uitstekende drie. Hier vir die thuisspan en Michael Bondisio wat net so gelukkig is die africhter. En die skare daar aan die oor kan sê ook dankie vir hierdie drie, wat een drie. Kijk dit, hoe geniet hulle die drie, dis soos jy gesê het, goeie harde werk de Villiers. Wat daar achter die doellijn gaan keier, sterk kerel. Jy gaan hom net plat trek met die eerste keer nie. De Wit de Villiers. Ons het dan ook gesien, die spelers sê nee dankie vir drie punte, ons soek meer. En so ook, 5 punte. Om ons kyk wat maak hy met die ene. Goeie lijn staan werk, Johnny. Ja, uitstekend, hulle vertrou hulle prosesse. Weet precies wat hulle wil doen. Aandag hier by Stean Loots. Ja, Loots tref hom goed, manie. Die wind het hom bietjie gevat. Links verby. Ja, die telling wat dan bly, 22 punte teenoor 16. Die guns van Lichtenburg. Kom ons kyk weer uit 3 van de Villiers. Ja, is een pad, Johnny. Laat ons daai. Ja, so asof hy daar vir Roan van der Wettering gesê het, kom saam met my oor 4-3. Ja, kom keier saam hier achter die doellijn. Kom keier saam. Roland Visagie wat weer spel gaan begin. Daar is een baie goeie afskop daar hier. Goed gedoen door beide spelers, maar hy gaan aan uitkom vir Rikus Bonman, vir Oosmoed. Uitgegrawe. Hand tot hand, maar nee, binnenkant toe word hy gesny. Buitencenter Divan Ferreira, skeistretter sê. Johannes daar op die grond, dit is strafskop vir Oosmoed. Ja, dit is nou Loots wat sy hand op die grond gesit het. Skeistretter baie vinnig op dit om het op te tel. Straf dadelik, kantlijn word nou opgesoek. Borman. 16 strafskop in hierdie wedstrijd tot dusver. Ja, is nou die beurt van Oosmoed om punte aan te teken. De lijnstaan werk was goed tot dusver. Janse van Nieuwenhuizen wat hierdie ingooi gaan behartig in hierdie lijn staan. Voorbal, Leven. Weer wat hy manne aftrekt. Kan dit een strafskop wees? Wat sê die scheidsrechter? Nee. Ja, volgens my was die sek was nie dadelik gewees nie. Maar, ja, die scheidsrechter wat hy beslissing geneem het. Ja, vir my behoorde dit een strafskop vir Oosmoed gewees het. 100% recht, Johnny. Maar ja, dit is seker die thuisveld voordeel wat iewers gaan tel. Plat. Die voorspelers is rof al voor. Speler die hakker wat die veld gaan verlaat van Lichtenburg. En dit is Nel. Die Nel gaan goed behandeling kry. 16. Jeugje Gentle. En hy is glad nie Gentle, hy is al klipharde speler hierdie. Gentle Giant. Dis hy daar. Kruid. Bind. Sit. Doen sommer die eerste werker, hy hak die bal vir sy span. Hy steek so, uitstekende werk door Jan, so na hy aangee wat verloor gaan, maar hy gaat prachtige aandag gekry. Dis uitstekende werk. Door die skimskakel Stander, kry die man uit aan die oorkant, dis die 8ste man, Kasper Klaasen. Diep in die kwartgebied waar hulle self bevind. Waar is die bal? Waar is die bal? Wie wil hom hee? Hy gaan weer uitkom hier vir Lichtenburg. Nou meen hulle bezigheid. Hulle soek weer een vinnige bal wat hulle gaan kry. Stander met hy aangee.
Trap binnenkant toe af, nou Richard Champion, krijg daar die bal weg, so bijna. Hier gaat Gentle! JG Gentle, Jugje Gentle onder die palen. So pas op die vel verskyn en hy kry 'n 3. Kan jy dit oor vertel? Hy het rond gekyk. Was daar die aanslaan nie? Nee, Gentle gaan kuier agter die palen. Hy kan nie sy geluk glo nie. Maar lyk my as jy 3 druk moet jy weer afkom. Moet jy weer afkom. Ja, Gentle, 3 gedruk. Michael Bonizio sê genoeg gedoen seun, kom af. Ja, die bloed vervang hem. Ja, dit is nou vir jou 'n impak speler. Ja, hy doen hy woord gestand nou. Ja, hy doen is hy impak, dan is af is hy. Ja, nee. Kyk. Hy was interessant geweest, maar wys jou. Ja, kyk vir Gentle, hoekom nie? Is net glimlagte. Jy sien net stopsel soos hy lag. Ek het al baie dinge in my lewe gesien, maar hierdie is die eerste. Man, kom op, druk 'n 3 en as jy af. Ja, loods, wat maak hem hierdie ene? Ja, tussen hierdie palle. Die teller van nou opskuif, 29 punte teenoor 16. En dis ewe skielik, was daar 1 punt verskil. En dis nou 11. Skies nog 13 punte. Maar daai skop wat oor is, kyk net daar, Stanner. Hy het 'n besige wedstrijd gehad. Kaptein. Of nog steeds het. Hy bal is achter zijn voeten. Het hem verloor. En hy het hem voeten opgeteld. Kom ons kyk daar die bal wat achter toe gaan. Ja, Gentle. Hy kan nie. Hy kan het nie glo nie. Nee, hy kan nie. Kyk net daar. Die vreugde. Visagie weer met uitstekende afskop. Oh, Kasper Klaase. Rol. Hy het regtig waar die oog gevang hierdie agste man. Stander wat hom gaan uithaal, nou weer hy beweging wat hom herhaal. Stamp aan man af Daniel, hy is weer terug op die veld. Vir wie gaan hy recht spring, skeiter te sê nee van die hande af vorentoe. En ook onkant, uit 'n onkant posisie het hy bal gevang. Ja, speler wat voor hom was, wat hom uit die lug het gepluk het, na aanslaan. Ja, daar is 'n bietjie rof geskud daar. Time off. Die assistent skeiter het net sy vlag gehou. Ja, as dit so nooi, ek dink na die Wester is haar braai, so hulle wil net mekaar. Ja, hulle wil net vra wie het wors gebring, styk. Ja. Terug. Wie die margarien gebring? Blou terug. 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 Nommer 14. Kom ons hoor wat sê die skeidsregters. Vraag, ek wil eers weet nommer 7. Ek het 'n hou van nommer 7 blou. Direk in sy gesig. Oop hand, ja. Yes. Right. Het jy vir my ou wat begin het by wit? Dan was jy happy met hulle. Dan was het clean out, maar was happy met hulle. Okay. Ek doe dit dan nou. Right. So ek gaan met 'n geel van nummer 7 blou. 7 blou. Oh, moeilikheid. Moeilikheid vir Rikus Bon, man. Hy gaan 'n geel kaart kry. Kom ons sien. Die strafskop wat ek omgedraai gaan word. Probleme verdiep hier vir Oosmoed. Hy gaan vir 10 minute 'n bietjie rus. Ja, dit is ja. Die kant van Oosmoed nie nodig gehad nie. Ek is bord, man. Ja. Nou is hulle weer diep in die gebied van Oosmoed wat nou opvang rugby speel. Kom ons kyk daar. Ja, ek dink hy het net gevoel wat se gel hy gebruik. Vir 3, nommer 3 Sap. OK, pas aan. Ek het niks daar gesien dalk voor dit, ek weet nie. Daai kan nie 'n kaart wees nie. Vinnige bal vir Lichtenburg. Hulle meen nou besigheid nou. Wat nou hy momentum aan hulle kant. Het ons moet daar die bal omgekeer, heel wragtig waar. Ja, die reels sê jy moet hom dadelik gebruik. Goeie werk deur Oosmoed. Ja, hoor net die geluide wat daar kom. Hulle is opgewonde. Bal besit vierkantig daar vir Lichtenburg 60.3 teenoor 39.7. Nou Lichtenburg wat net vir Oosmoed in hulle gebied wil hou. Seker maak die tyd hardloop uit. Maar ons het ook gesien Oosmoed gaan nie lê nie.
Sean Creer wat die scrum voer. Hy bal wat ongelukkig aangeslaan is. Ja, kyk as hy golf teen jou is, as hy teen jou. Ja, ongelukkig. Hulle is mekaar se gesigte daarvoor. Soos jy sê, ongedwonge foute, Johnny. Kan ek jou kaptein kry, kaptein? Time off. Kan ek hulle by mekaar trek? Nommer 7 van jou. Okay. Ek is nie happy met sy gedrag nie. Okay. Beheer dit vir my of ek gaan dit beheer. Okay. Oh, Wessel Noordman, wat is so bietjie daar in die moeilikheid is aan die kant van Lichtenburg. Sorteer jy dit uit of ek sal dit vir jou uitsorteer? Kom ons gaan. Nou, oh, hard gepraat daar deur Viljoen. Skus tog, dis hy. Klaas, hè? Ja, Suzuki wat van ver gekom het, ons het al genoem, Johnny, daar van Rustenburg af. Ek is op 22. Als net om hierdie goeie rugby wedstryd te beleef. Ja, ons het die rugby tot dusver gesien. Bind. Sit. Stormblou. Stander. Weerbreek hy om die loskrum, Stander. O, daai aangee wat net verlore gaan, dit was glad nie 'n moeilike aangee nie. Moes hom beheer. Het Oosmoed gaan die ingooi kry in die vaste skrum. Ja, ongelukkig vir Lichtenburg. Momentum wat hulle nie kan aanhou rol nie. Moes kyk, daar staan daar baie goeie loopie. Trek sy verdediger oor. Kyk, hy binne aangee. Hy Oosthuizen. Moes kan mekaar daai wat opgekyk het voor die bal in sy hande is. Crowd. Bind. Sit. Hardback, Jockey. Hardback, Treasure. Sal graag voor reg maak waar hy voor verbrou het. Sean Creer hierdie keer skoon wat hy daai bal optel. Hulle sal volgende moedpunte aanteken. Skoppie vorentoe. So niemands land, maar toch die bal besit hier vir Alderson. Alderson stamp van man af. Ondersteuning wat hy soek wat vinnig moet bykom. Bal wat wild weggegooi word, maar Marlo Prinsloo wat hom in die hande kry. Prinsloo rol so 'n paar keer. Weer Alderson wat daar die bal uitkry. Daar's niemand daar nie. Borman wat moet kom regmaak. Die gevaar nog nie verby nie. Emil Achenbach. Is Achenbach. Word plat getrek binne die kwartgebied van Lichtenburg. Hulle maak sake moeilik daar op die grond vir Oosmoed. Maar is toch die besoekers wat weer hierdie bal gaan kry. Step. Sean Creer wat hom optel. Kry hier vir Oberholzer. Hulle hou hom fyn dop daar. Weer Creer richting verandering. Probeer daar self om die loskrum breek. Probeer hulle aan op die bal kry, Lichtenburg gaan het nie recht kry nie. Opties aan beide kante, daar is manne wat hulle eie wedstryd speel daar langs die kant. En dan die skeisrechter wat sê nee. Ja, 100% Johnny, 110% recht. Die Scania speler wat nie betrokke is met die spel uitneem nie. Daai was net nie 'n goeie besluit van die speler nie. Kom ons kyk weer daarna. Glad nie betrokke nie. Ja, dit is Achenbach. Daar fout begaan het. Ja, die frustraties is maar daar. Die bal wat recht spring, maar is toch voor en toe verloor in die proces. Ja, die aanslaan wat nou bietjie meer inkom. Spelers wat is hantering. Nie so goed so tot dusver in die tweede helft is nie. En breek 'n bietjie die vloei van die wedstryd. Laaste 10 minute van hierdie wedstryd. Sean Creer wat gaan ingooi. Oosmoed moet punte aanteken indien hulle nog enige seggenskap in hierdie kragmeting wil hê. Use it. Hy kan dit gebruik. Borman met die agterlyn af. Linkerveld wat ook met die agterlyn kom aansluit het. So ook Alderson. Alderson word daar plat getrek. Oh, so byna word hy bal geonderskep. Ja, Prinsloo wat oorgekom het. Deel te wees van die aanval, maar... Kan in to touch. Kram of lijn staan. Lijn staan. Kijk naar dat gebiedsvoordeel vir Lichtenburg. 64.3%. Maar het was een besluitnemingstijd vir Oosmoed. Time off. Hou net, Bille.
Maar dan staan niet weg. Ach, was ook voor mij goed. Is je recht, nee? Ja, net zo'n beetje aandacht krijg daar. Die pleister om die schoen. Kom eens kijken, hoe kom maar een geel kaart was. Time on. Ah, was niks fout met dat niet. Ja, ja, nee, dat kan je niet doen, nee. Stem heel te wel samen met de assistentskeisrechter daar, het bemerk. Ja, ik denk die mannen het lekker vroeger daar die uitnodiging gehoor. Hulle wil net weer kom seker maak, het hulle gehoor waar Brian's vanaan? Het gaan net hier by die klippies wees, net hier achter die velde. Ja, hulle gaan nou mekaar ontmoet. Ja, sy is dan hy sy achter en vast. Borman jaag sy spelers terug. Maria Steenskeidsrechter, kom ons hoor wat hulle te sê, die vlagje is uit. Time off. Wat het jy gesien nou? Hy is uitgevat, vier kom sy skouer en staan hier op die voet. Okay, vier van? Blauw. Right, heeltemal onnodig. Heeltemal onnodig. Hij is altijd uitgevat. Recommendation? Geel ook, van vier blauw. Emil Achenbach is in die vier blauw. Weer Oosmoed speler. Kaptein. Daar was helemaal onnodig geweest. Het is die tweede keer. Bal is reeds uit. Het is onnodig om sy skouer in die huise gesig en val. Dis het als veroorzaak hier daar so. Kom ons kry die discipline reg. Dankie, geel vir jou. Ek is jammer, Johnny, so wen jy nie wedstryde nie. Nee. Discipline, discipline. Twee geel kaarte. Gaan nie vir jou een wedstryd wen nie. Dit kan ek nou vir jou sê. Ja, sy wedstryd is iets van die verlede, hy gaan nie weer terugkom nie. Ja, so 8,5 minute verstreek in hierdie wedstryd. So oor 3 minute kan die ander speler terugkom. Pak sy oop, pak oop. Ek nou voor hier, voor ons of die soldaten die veld gaan betree soos hulle. Die veld gaan wil opneem. Kasper Klaas wat goed gerank het na die bal. Prachtig word daar reg uit gemaak. Deur Dian Skeepers. Weer Stander, stamp hom aan die af, Stander, toe bijna sy deur die gaping, Stander. Goeie bal besit, die bal wat achter uitrol. Skoppie so plattiekie, van wie gaan hy werk, van wie gaan hy recht spring. Achtertoe niks daarmee fout nie, maar het ver gebied daar achter verloor, goed recht gemaakt deur Roan van Wettering. Oosmoed. Ja, hierdie bal gaan direct uitwees, hulle sal al die pad moet terugkom vir hy lijn staan. En hy golf van verdrukking teen die span van Oosmoed. Ja, dis wat jy gesê, Johnny, die druk is net te hoog. Versagi uit sy gebied uit wil kom, maar die bal wat skil van die voet af. Denk, nou gaan daar plaasvervangers Seef van Blauw die veld betree. Een kort lijn staan, lijkt soos een vierman lijn staan. Ja, is gentle wat weer die veld betreed, gaan ons weer drie zien, Johnny. Dat is die vraag, kom ons kijken wat gebeurt. Time on. Balbezit, gewin. Deur Lichtenburg. Wordt vastgevat daar, Richard Champion, wat daar op skrimskakel kom staan het. Bal toch beskikbaar vir Oosmoed. Of liever vir Lichtenburg, Oosmoed waar die verdediging daar in die middelveld uitvoer. Mol. Reinhard Jans wat sterk op sy voete bly daar. Nou moet hom los, hy knie die grond geraak. Ja, die skeisdag wat sê, dit is een mol. Dan kan hulle vasthou, Jonna. Maar, ek moet vir jou sê, ek dink dit kan dalk 'n bietjie te laat wees. Maar ons weet, rugby is 'n snaakse wedstryd wat gespeel gaan word. Vier lijnen en dit is nie een ronde bal nie. Oosmoed. Twee keer punte sal moet aanteken om hierdie wedstryd te wen. Nou, heel wat veranderinge nou vir Lichtenburg. Ek sien dat Richard Champion die rechterveld nou kom skrimskakel speel het. Ek sien ook vir WP Marnewijk op die veld. Heel wat veranderinge wat opgebring is. Staan. So byna vastkop wat gehaak is hier. Ons kram wat een bykie gedraai het daar, skeisrechter wat net so op sy vlijkie blaas, en kom ons gaan weer.
Ja, dit wys jou net hoe moeilik het is as jy nie ag is nie. Die stabiliteit van die skram is nie dieselfde nie. Wag vir die bal. Kom ons kyk die weerstand wit. Ons kyk wat gebeur hier. So iets wat 6 minute wat oorbly in hierdie wedstryd. Set. Staan, staan. Kreer. Tel hem op. Krim weer in die hand en Kreer. En dan Alderson wat teruggeduik voor. Uitstekende verdediging. Nou Visagie. Visagie probeer haar man afstamp. Hulle het die voordeel van die strafskop. Hy word uitgeboenderd in die kantlijn. Johnny Oosthuizen wat twee groot uitslaan uitgevoer het. Maar kom ons kyk, nummer 7 terug op die veld. Bonman. Hy gaan weer sê in hierdie wedstrijd. Nummer 13 blauw. Ja, dit is man wat so goed verdedig het. Kyk net daar, Oosthuizen. Dit is een plettervat wat na gekyk kan word. Maar ongelukkig om kant betrap daar. Moes net teruggegaan het. Nou, daar is die strafskop. Lijnstaan wat gevorm word. Ja, er is nou geleentheid vir Oosmoed om punt aan te teken. Hulle het brood nodig. Die ondersteuners wat toekyk. Ja, dit is lekker daar, he. Oosmoed. Lijnstaan besit wat nie vir hulle gaan werk nie. Aanslaan in die lijnstaan. En gooi die vaste skrim aan Lichtenburg. Ja, alles gaan oor geleenthede. Oosmoed wat hulle nie hulle geleenthede gebruik nie. Hy was 'n gulde geleenthede. Kos kyk daar bal besit. Ja, die is in die guns van Lichtenburg. Sal die formatie. By die stadium sal hulle nie omgee as die tyd net aanhou loop nie. Dit is 3-4. 3-4 formatie. Agste man uit. Ja, alles reg. Crouch. Bind. Steady, steady. Staan op. Skeidsregter wat nie gelukkig is met daai vaste skrim nie. Natuurlik net 7 manne elk. As gevolg van die geel kaart wat Oosmoed al voor het. Crouch. Bind. Sit. Nie goeie aangee nie hier agter die rim, maar reg gemaak daardeur Reinhard Jans. Los. Back and back. Ja, dis jammer vir Lichtenburg ingeneem in die kwartgebied. Hulle kan nie direk uitskop nie. Ja, maar daar is nou nog 'n geleentheid vir Oosmoed om punt aan te teken. Soos sê, hulle sal met wikkel. Daar is 3 minute oor in hierdie wedstryd. Verdoelde 3. Is nou brood nodig. 5-8, 7-6. Lijnstaan besit gewen. Jandre Oberholzer wat daar bal besit verseker. Geleentheid hier vir Oosmoed in die middelveld. Goeie verdediging uitgevoer daardeur Aubrey Reyneke. Afgeneem, omgekeerde besit vir die soveelste keer. Hierdie keer is het die eindste Aubrey Reyneke wat hom in die hande kry. Nou geleentheid weer hier vir Lichtenburg. Het manne oor aan die oorkant, maar besluit om nog 'n fase op te stel. As champion weer daar die bal uitgee. Hatten, nou skop hy voor en toe. Van wie gaan hy regs spring? Word agterna gesit. Hy het hy man nie gauw genoeg gesien. Hy het stekende verdediging. Nou moet hy daar die bal los. Nou goed gedoen daar deur Oosmoed op die grond. So byna om die nek beet gekry. Hulle verkeer onder geweldige druk hier Oosmoed. Los nou. Sjoeg, hy man is daar met mening uitgevat. So iets wat verligting vir Oosmoed, maar ek dink is Nesie verby. Daai man het so 'n bietjie eina. Ja, nee, kyk, dit is nummer 5 by rug. Wettering. Roan Wettering. Hy moes ver terugwerk. Kyk net daar. Goeie verdediging deur François Swanepoel.
Hy wat om jaag. Kijk niet daar, champion, naar oor die bal. Oosthuizen het ook een goede wedstrijd beleef. Hier daar, die africhter het net sê, Swaysie, goed genoem. Blauw 5 is daar. Blauw 5 loop achter die palen uit. Oké, dus hij is kies. Klasse vanger dat opkomt aan die kant van Oosmoot. Het is Derksen, Skalk Derksen. Oh. Ja, nee, vinnige tik hier. Deur Lichtenburg nou weer sterk op die aanval. Dis Dean Skeepers daar hier. Verdediger moet wegrol. Voordeel ook hier. Nou weer Aubrey Reyneke. Reyneke, daar is die deurkomkans vir hom nie. Nog steeds die bal besit aan die kant van die thuisspan. Kelsey Hatter kry daar die bal weg na nummer 23 op die rug. PC Meyer, wat gaan afrond? Dit gaan die laaste punte wees in hierdie wedstrijd. PC Meyer, wat een drie vir hom. Ja, dis neesie verby vir Oosmoot. Wat een loopie. Wat een drie was dit nie. PC Meyer. Goeie rugby wat ons hier vandag sien. Maar ek dink ons kan praat daaroor, Johnny. Disipline het vir Oosmoot gekos vandag. Daar was geleentheid gewees. Maar die disipline het hulle nie steek gelaat. Ja, op die kantlijn. Ja, Meyer. Hy het net oor een plat getrek. Nou, Oosthuizen, baie goeie wedstrijd ook beleef. Dit is Ruben Oosthuizen. Maak hem drie, hè? Nee, hy is nie daar nie. Ja, die telling wat dan bly. 34 punte teenoor 16 vir Lichtenburg. Neesie verby vir Oosmoot in hierdie competitie. Uitstekende oorwinning hier vir die thuisspan. Nog nie wedstrijd hierdie seisoen verloor nie. En om sout in die wonde te wryf, is het PC Meyer wat gaan afrond, wat een aangee ook daar, door Kelsey Hatten die heel achter. En is die man wat so pas op die veld verskyn het, PC Meyer wat die laaste sê het in hierdie wedstrijd, Michael Bondicio, die afrigter is baie tevrede met hoe sake vir hom verloop het. Doen wel gedaan aan Lichtenburg, hulle wen hierdie kragmeting met 34 punte, teenoor 16.